Hi julle en baie baie welkom hier so by ons Trefpunt Recap. Ons hoop het gaan baie goed met elke liewe een van julle, dat julle goeie week gehad het. Onthou asseblief om hierdie video te like, share en los vir ons sommer 'n comment. En as jy by ons in persoon dienste by mekaar wil kom, maak seker jy gaan registreer op ons Lewensentrum app. Vandag gaan ons met nog 'n losspreek, die goue kalf. En ek het net eers gegee 'n paar vrae vir julle. Dink net gou vir jouself, wat is die waardevolste besitting wat jy het? Is dit dalk 'n ring wat in jou familie deur die generasies gekom het? Is dit dalk jou Xbox of jou rekenaar waarin jy soveel tyd en soveel geld spandeer het? Is dit dalk some kind of collector's edition item? Wat is die waardevolste ding wat jy het? Okay? Volgende. Wie is die belangrikste persoon in jou lewe? Is dit dalk jou ouers, een van jou ouers? Is dit dalk jou boetie of jou sissie, 'n niggie of 'n neefie, 'n vriend of 'n vriendin? Wie is die belangrikste persoon in jou lewe? Dink gou. Nou, wat sal jy doen as die Here vir jou vra om van daai waardevolste besitting ontslae te raak? Die Christelike antwoord natuurlik is, ja, natuurlik sal ek dit doen, natuurlik sal ek dit weggee. Ek bedoel, dis die Here, dis 'n opdrag van hom af. So natuurlik moet ek ontslae raak van hierdie ding. No problem. Okay, maar wat is die Here vir jou vra om ook ontslae te raak van die belangrikste persoon in jou lewe? En ek praat nou nie van ontslae soos in Cain en Abel tipe van 'n ontslae raak nie. Ek praat van dat jy moet distance tussen hulle hê. Ah, is dit nie dalk wat van ons moet hoor dalk oor ons boyfriends of ons girlfriends nie? En ek dink hierdie is 'n baie moeiliker vraag om te beantwoord of 'n moeiliker opdrag om te beantwoord, want dis 'n ander mens, dis iemand waarvoor ek baie lief is, dis iemand wat ek al time en effort in geïnvest het. En hoe gaan ek nou ontslae raak van hierdie persoon? Jy sien, en dit is presies dieselfde situasie waarin Abraham gesit het. En ek wil net vinnig vir julle lees wat met hom gebeur het. Genesis 22 vers 1 tot 2 sê: 'n ruk hierna wou God vir Abraham toets. Hy het hom geroep en Abraham het gesê: "Hier is ek." God het toe vir hom gesê: "Vat jou seun Isak, die een vir wie jy baie lief is, en gaan na die land Moria toe. Daar moet jy hom op een van die hoë plekke, op een van die berge, as 'n brandoffer gaan offer. Ek sal jou daar wys waar jy hom moet offer." Nou sit jouself net gou hier so in Abraham se skoene. Ek bedoel, hierdie man het 180 jaar gewag. Hy was 180 jaar oud gewees. Sy vrou Sara was 90 jaar oud gewees voordat hulle of toe hulle Isak gekry het. Soveel tyd verby gegaan waar hulle gedroom het en gehoop het en gebid het en geglo het die Here sal hulle seën met 'n babietjie. En hier kom Isak en 'n paar jaar gaan verby en ewe skielik sê die Here, "Ek het tyd om op te pak. Nou moet jy jou kind gaan offer." Nou vir baie van ons is dit soos, ja, maar Rabbi, onthou, die Here gaan natuurlik 'n ram stuur wat in die doringbos vasgevang is en dan gaan Abraham die ram offer en nie sy sê, ek bedoel, hoe gaan die Here ooit Isak, jy weet? Ja, maar Abraham het dit nie geweet nie. Abraham moes daar so op daai oomblik 'n keuse gemaak het om te sê, "Ja, Here," of "Nee, Here, ek wil nie." En ek wonder of hierdie persoon of hierdie goeders wat ons in ons lewe so belangrik hou wat ons nie wil ontslaa raak nie, goue kalwe geword het in ons lewe. Ek sal nou mooi verduidelik wat dit beteken. Of hierdie mense of hierdie besittings dalk nie prioriteit geneem het in ons eie lewens nie en nou op die troon van ons harte sit in plaas van die Here nie. Sien, as ek sê 'n goue kalf, dink ek aan die Israeliete wat in die woestyn rondgeloop het. Toe Moses opgegaan het, het in die berg op om die 10 gebooie te kry. Die Israeliete agtergebly en hulle het al hulle goue juwele en alles gevat, gesmelt en 'n goue kalf standbeeld gemaak, want die Here was besig om te lank te vat. Die Here het nie hulle behoeftes bevredig nie. So hulle het besluit, jy weet wat, ek gaan dit myself doen. Ek gaan die goedjies maar in my eie hande neem en ek gaan maar self dinge uitfigure. En is dit nie wat baie van ons doen nie? Is dit nie wat ons ook elke dag doen nie? Ons neem goed in ons eie hande. Ons neem probleme, ons neem situasies in ons eie hande in, wat ons glo dit sal ons behoeftes bevredig. Ek dink net gegaan die plain and simple voorbeelde soos drank en rook en dwelms en sulke goeders. Dis waar ons die situasie in ons eie hande probeer opneem, want ons wil ons behoefte van loneliness dalk bevredig. Ons wil ons behoefte van selfbeeld probeer bevredig.
ons wil ons behoefte van entertainment probeer bevredig, en all the while, die hele tijd wat hierdie voorbij gaan, is ons bezig om die Here van sy troon af te skop, is ons bezig om die Here weg te hou van waar hy eindelijk moet sit, heel boe op die troon van ons hart. Nou, hoekom is het baie gevaarlik as ons nie die Here op ons op die troon van ons hart het nie? Hoekom is het gevaarlik om goue kalwe te hê? Eerstens denk ek ons is besig om eternal fixes te soek by temporary sources. Nou, die ding is, drank hou nie altyd nie, geld hou nie altyd nie, mense hou nie altyd nie. Allerhande dinge, die keier stop, die babbela sit in, die dwelms raak op, die vriende loop dalk weg. Die dinge hier op aarde is so tydelik en gaan nie vir ewig jou kan bevredig nie. Dit kan vir 'n oomblik dalk dinge beter maak. Dit kan dalk vir 'n oomblik jou beter maak voel. Kyk, om te drink is lekker, om te rook is lekker. Al hierdie dinge is lekker, maar dit veroorsaak net meer probleme down the line, of dit help nie eers die probleem fix in die eerste plek nie. Kom ek lees gou vir julle Genesis 17 vers 6 tot 8. Jou kinders sal baie kinders hê. Uit hulle sal groot nasies en belangrike konings kom. Ek sal my ooreenkoms met jou nakom en met jou kinders wat ek beloof het, geld vir altyd. Ek sal ook hulle God wees, soos ek joune is. Vir jou en jou kinders gee ek hierdie land. Vandag is het nog nie joune nie, maar eendag sal dit joune word en ook jou kinders sin. Hierdie hele land, Kanaan, sal vir altyd hulle sin word. Ek sal ook hulle God wees. Sien, hier is God wat praat met Abraham. Hy het 'n belofte aan hom gemaak, jare terug, nog voordat Isaac gebore is. Nog voordat die belofte van 'n klein seentjie of 'n kindjie ingekom het, het die Here al reeds hierdie belofte aan Abraham jare terug gemaak. God het 'n belofte aan jou gemaak. Hy het gesê, hy sal jou behoeftes vat. Hy sal alles in sy hande inneem. Hy wil jou help, hy wil daar wees vir jou. En ek glo die Here gaan daai beloftes nakom. Maar dan hou ons aan die beloftes van ons goue kalwe vas. Ons hou aan die beloftes van 'n lekker tyd of 'n goeie jol of die internet popularity wat social media aan ons beloof. En dit hou net nooit nie. Die riviere raak droog. En later dan sit jy daar en jy wonder vir jouself, nou wat nou? Waartoe gaan ek nou? Wat maak ek nou? What's happening? Sien, ons moet leer om aan die beloftes van die ware God vas te hou. Ons moet die troon vir die ware God, die enigste God gee. Want as hy bo op ons prioriteitslys is, dan gaan dinge uitwerk. Alles gaan te goede meewerk vir die wie hom liefhet. As ons hom liefhet en as ons sy wil volg en as ons sy wil uitlewe, dan gaan dinge beter uitwerk. Ons moet net ons lewe in sy hande insit. Goue kalwe kan niks doen nie. Dis dood. Die goeters het nie krag nie. Maak nie saak hoeveel keer die Israeliete sal bid vir hierdie goue kalf nie. Maak nie saak hoeveel keer die Israeliete sal vra vir hierdie goue kalf. Stuur reën. Of geef vir ons kos. Niks gaan gebeur nie, want die standbeeld is dood. Ek het nou die dag ietsie baie interessants gelees oor hierdie goue standbeelde van die antieke tyd. Hulle sê dat die standbeelde nie altyd uit pure goud gemaak is nie. Onder is dit soos 'n koper of some other type materiaal, soos 'n type sement of wat ook al, plaster, marble, hoe ook al. Dis nie ware goud al die pad deur nie. En as tyd kom, dan begin die goud afkom en jy sien die roes aan die onderkant. Want daar is niks lewe daar nie. Dis fake. Die beloftes wat die wêreld vir jou gee is fake. Maar die beloftes wat die Here gee is ewig. Die beloftes wat die Here vir jou gee is waar en dit sal waar kom. Nou vra jy dalk vir jouself, kyk watter beloftes. Psalm 55 vers 23 sê: "Los jou bekommernisse in die Here se hand. Hy sal vir jou sorg. Hy sal niemand wat hom dien ooit in die steek laat nie." Die Here vra daarso. Sit net jou lewe in sy hand, sit jou probleme in sy hand, sit jou issues in sy hand en hy sal dit vir jou uitsorteer. Die Here vra daarso, lê jou lewe neer voor hom en lewe vir hom. En dan sal jou probleme uitgesorteer wees. Matteus 6 vers 33, ek het al hoeveel keer vir die kids by Trefpunt gesê,
sê die Here se koninkryk heel eerste en die res sal in jou gegee word. Die Here hou by sy beloftes, want ons weet hoe die story van Abraham geëindig het. Ons kan kyk en ons kan sien, die Here is 'n goeie God. Hy hou sy belofte van 'n groot nasie vir Abraham en hy sal sy belofte van 'n rustige, vredevolle, gelukkige lewe vir jou ook hou. Daarom wil ek vir jou vra, wie sit op die troon van jou hart? Is dit 'n goue kalf? Is dit jou selfoon? Is dit jou ou of jou meisie? Is dit dalk jou kinders? Want selfs daai mense wat jy so lief het, kan nie op die troon van jou hart sit nie. Die Here het hulle net so lief soos wat hy jou lief het. Maar hy weet hoe gevaarlik dit is wanneer ons mense op die troon van ons hart sit. Nie omdat hulle enigszins sleg is dalk vir ons nie. Maar wat gebeur as daai mense ons seermaak? Of wat gebeur as daai mense ons los? Of wat gebeur as daai mense sterf? Waar dan? Wat regeer jou hart dan? Want dan gaan ons lewe in anargie en dan gaan ons lewe in chaos in. Ek's baie lief vir my ouers, ek's baie lief vir my meisie, ek's baie lief vir my vriende en my broers. Maar ek weet dat God eerste prioriteit moet vat. Want mense maak foute, mense maak seer en mense is nie ewig nie. Daarom wil ek jou motiveer, sit die Here op die troon van jou hart. Sit die Here, maak die Here jou heel eerste prioriteit. En die res sal aan jou gegee word. Kom ons staan so in bidding saam. Liewe Here, ek wil vir u baie baie dankie sê dat u ons koning is, dat u in beheer is, dat u regeer. Want Here, daar is niks of niemand anderste wat so goed is as u nie. Daarom wil ek vra Here, help ons om elke dag u raak te sien. Openbaar jouself aan ons. Laat ons weet dat ons net alleenlik op u kan staatmaak. Elke dag wat verby gaan, Here, is die wêreld besig om meer en meer in chaos in te gly. En daarom nodig ons die een wat die chaos kan stilmaak, wat die storms kan stilmaak. Ons nodig u. Here, u is ons alles en ons is baie dankbaar vir u. Ons is dankbaar dat ons op u kan staatmaak en dat ons altyd terug kan hardloop na u toe. U is 'n goeie God en ons is dankbaar. In Jesus naam. Amen. Mense, baie baie dankie dat jy hier saam met ons ingeskakel het by die Trefpunt Recap. Jy moet 'n fantastiese naweek verder hê. Onthou asseblief om te registreer vir ons dienste hierdie Sondag of vir volgende week Vrydag. Maak ook seker dat jy nie ons Monday Motivation en ons Als for Girls op Woensdag mis nie. Jy moet 'n fantastiese dag verder hê. Sien ons jy weer. Bye bye.